Ek gaan jou so 'n bietjie op 'n verbeeldingsreis neem en ek hoop jy gaan dit soveel geniet soos wat dit my gemoed aangeraak het. Verbeel jou net vir 'n oomblik jy's 'n engel. Nou dit kom miskien nie so maklik vir almal nie, maar probeer in elk geval. Jy's 'n engel in die tyd net voor die Messias. God het toe nog nie na die wêreld toe gekom nie, maar hy staan op die punt om dit te doen. En jy word ingelig dat jy 'n baie spesiale opdrag ontvang het. 'n Eenmaal in die ewigheid geleentheid. Jy's gevra om te dien op 'n baie spesiale komitee, is nogal 'n eer, dink jy nie so nie? Nou die engel is jy nog saam op die verbeeldingsreis, die engel Michael, hy is die voorsitter van hierdie hemelse vergadering. Kom ons begin deur die eerste wonderwerk te kies, sê hy. Die eerste wonderwerk is tog van kardinale belang. Dit moet iets sê, 'n definitiewe stelling maak. Dis die openingsdemonstrasie van Jesus Christus. Dit moet baie versigtig gekies word. Dit moet kragtig wees, stel iemand voor. Onweerlegbaar, onvergeetlik, echo 'n derde persoon. Dan is ons dit eens, bevestig Michael. Die eerste wonderwerk van Christus se openbaarmaking op aarde moet beslis gewig dra. Enige idees? Die engele hou so 'n bietjie van 'n dinkskram. Laat hom iemand uit die doodheid opwek. Wat van 'n hele begrafplaas? Hey, waarom van as hy elke honger mens ten minste een maaltyd voorsien? Nee, dis te maklik. Waarom van as hy alle siektes en COVID's en peste en goed van die planeet af verwyder? Dit klink goed. En nou is dit jou beurt, jou stem. En al engele draai nader om te luister en te kyk. Wat as hy die aarde van die bose verlos? Met een groot wonderwerk alles wat sleg is uitroei sodat net die goeie oorbly. Die groep is stoepstil. Nie sleg nie, sê een. Dis 'n goeie plan, sê iemand anders. Laat ons dit eens en vir altyd agter die rug kry. Knik Michael instemmend. Nou goed, die eerste wonderwerk sal klaar speel met die bose. Baie dankie, nuwe engel. En daar is 'n goedkeurende geruis van vlerke en jy glimlag trots. Dalk gaan jou inset so 'n bietjie vir jou bevordering gee. Nou goed, tweede punt op die agenda. Nou ja, klink my reis saam met jou so 'n bietjie ver gesog. Miskien ja, maar die staaltjie is nie sonder 'n paar stukkies waarheid nie. En een is dat Jesus Christus wel 'n plan gehad het. Mens sien dit soms so uit sommige van die frases wat gebruik word. Johannes 7 vers 6 sê, vir my is die tyd nog nie reg nie. Of die tyd het gekom dat die seun van die mens verheerlik word. Johannes 12:23. My tyd is naby. Die tyd het gekom, die seun van die mens word in die hande van die sondaars oorgegee. In Markus 14. Hy het na die hemel toe opgekyk en gesê, Vader, die tyd het gekom. Kyk na hierdie woorde, vir my het die tyd, is die tyd nog nie reg nie, die tyd het nie gekom nie, my tyd is naby, die tyd het gekom. Wat word daardeur geïmpliseer? 'N skedule. Hulle verteenwoordig definitiewe stappe van gebeure. Christus se missie was bepland. Ek twyfel of daar 'n komitee bestaan het, maar daar was beslis 'n plan. Daar is 'n tweede stukkie waarheid in hierdie klein stukkie verbeeldingsreis van ons. Daar was nie net 'n plan in Christus se bediening nie. Daar was 'n eerste wonderwerk. Onthou jy wat dit was? Dis amper te eenvoudig. Jesus en sy disippels is by 'n troue. Die gasheer se wyn raak op. Al die winkels is toe met die gevolg dat Jesus op aandrang van sy moeder 6 groot kruike water in 6 groot kruike wyn verander. Dit was die eerste wonderwerk, sy gala optrede. Nie vreeslik dramaties nie of hoe? Dit sou definitief meer trefkrag gehad het as hy iemand uit die doodheid opgewek het of 'n krepel man se been regheid gemaak het. Of sou dit? Miskien steek daar iets meer agter alles as wat ons dink. Jy sien, in Christus se tyd was 'n troue nie sommer so 'n affære nie. En dit het gewoonlik sononder met 'n seremonie daar by die sinagoge begin en daarna die mense die sinagoge verlaat en 'n lang kersverligte optog deur die stad gevorm wat in die sagte aandlig deur die strate beweeg het.
En die paartjie sou verby soveel huise moontlik begelei word, sodat almal hulle net ergens kon geluk wens. En dan na die optog het die paartjie, hulle het nie op witte brood gegaan nie, die witte brood was na hulle toe gebring. Baie exciting tye. Nou, thuis het daar 'n groot fees op hulle gewag. Vir 'n paar dae lank is daar geskenke ontvang en toesprake gelewer en kos is geëet en het reg geraai, wyn is gedrink. Kos en wyn was baie belangrik. En die gasheer het die gaste geëer deur hulle borde en hulle bekers vol te hou. Nou indien die gasheer se kos of sy wyn sou opraak, het die gaste dit regtig as 'n belediging beskou. Gasvryheid by 'n bruilof was 'n heilige plig. En hierdie sosiale gebruike was so ernstig dat die verontregte partye 'n hofgeding kon indien indien hierdie tradisies nie nagekom is nie. Sonder wyn, het die rabbi gesê, is daar nie vreugde nie. Wyn was noodsaaklik, nie vir dronkenskap nie, dit was as 'n skande beskou. Maar vir dit wat wyn verteenwoordig, die teenwoordigheid van wyn het aangetoon dat hierdie is 'n spesiale dag en spesiale gaste, die mense wat daar was. En die afwesigheid van wyn was dus 'n sosiale verleentheid. En Maria, Jesus se moeder, is een van die eerstes wat merk dat die wyn het opgeraak. Sy gaan na haar seun toe en sy vertel hom daarvan. Hulle het nie meer wyn nie. Nou Jesus se antwoord, waarom sê dit vir my? My tyd het nog nie gekom nie. Daar's dit weer, hoor jy? My tyd. Jesus is bewus van die plan. Daar is 'n plek en 'n tyd vir sy eerste groot wonderwerk en dis nie hier nie, dis nie nou nie. Dis seker omtrent hier waar die Messias se wonderwerk komitee van engele so gesamentlike sig van verligting slaak toe hy dit sê. Sjoe, ek het net begin dink, hy gaan daarvoor val. Ek ook, kan jy jou voorstel dat Jesus sy bediening met 'n water en wyn wonderwerk begin? Mooi so, Jesus sê net nie, hou by die plan, Jesus ken die plan. Nou, aanvanklik lyk dit of hy daarby gaan hou. Maar terwyl hy na sy ma luister en na die gesigte van die bruilofgangers kyk, dink hy weer, die gewig van die plan word stadig maar seker deur sy deernis vir die mens oorskadu. Tydsberekening is belangrik, maar mense is self belangriker. Dit het tot gevolg dat hy sy plan verander om aan die behoeftes van 'n paar vriende te voldoen. Die hemelse skedule word aangepas sodat sy vriende nie in die verleentheid gestel word nie. Die openingswonderwerk is toe gemotiveer. Nie deur tragedie of hongersnood of morele verval nie. Maar Jesus se besorgdheid oor vriende wat in 'n penarie is. As 'n engel in die komitee van die Messias wonderwerk span, hou jy niks van wat jy hoor nie. Jy is glad nie geneem met hierdie skui wat Jesus maak nie. Alles daaromtrent is verkeerd. Verkeerde tyd, verkeerde plek, verkeerde wonderwerk. Kom aan Jesus, dink aan die skedule, dink aan die strategie. Dis nie hoe ons dit beplan het nie. Nee, as 'n engel in hierdie komitee, hou jy niks van hierdie wending wat nou gebeur het nie. Maar as jy 'n mens is, wat al ooit in 'n verleentheid was, is jy sommer baie verlig daaroor. Hoekom? Want hierdie wonderwerk leer jou dat God ook omgee vir die dinge wat vir jou en vir my belangrik is. Jy dink waarskynlik dat dit God se besorgdheid vir die groot dinge is wat altyd geld, indrukwekkend is soos die dood en siekte en sonde en rampe. Dan weet jy God gee om. Maar wat van die klein dingetjies? Wat van die moeilike baas of die papwiel of jou hond wat weggeraak het? Wat van 'n gebreekte bord en 'n vertraagde vlug en 'n tandpyn of 'n stikkende rekenaar? Maak dit vir God saak? Ek meen, daar is 'n heelal waaroor hy moet regeer. Hy moet die planete in hulle wentelbane hou en hy moet oor konings en oor presidente waak en daar's oorloë wat sy aandag verg, hongersnood en hy moet uitkoms gee. Wees ek om hom met my nietige klein isjoetjies te belas? Ek sou bly jy vra, en kom ek sê vir jou wie is jy? Trouwens, kom ek verklaar wie jy is. Jy is 'n erfgenaam van God en 'n mede-erfgenaam van Christus. Jy's ewig, soos 'n engel.
Jy het 'n onverganklike kroon. Jy's 'n heilige priester, God se kosbare eiendom. Jy's voor die skepping van die wêreld uitverkies. Jy's vir lof en roem en eer bestem en sal 'n volk wees wat aan die Here jou God gewy is. Maar meer as enige van hierdie bogenoemde, dis belangriker as enige titel of posisie, is die eenvoudige feit dat jy 'n kind van God is. Kyk watter groot liefde die Vader aan ons bewys het. Hy noem ons kinders van God en ons is dit ook. Ook so mal oor daardie frase. In ander vertaling lees dit as volg: We really are his children. Asof Johannes geweet het dat sommige van ons kop skuddend sal sê, nee wat, nie ek nie, miskien moeder Teresa of dalk Billy Graham en daai ou en daai vrou, maar nie ek nie. As jy ook so voel, het Johannes daardie sinnetjie spesiaal vir jou bygevoeg. Hy noem ons kinders van God en ons is dit ook. Met ander woorde, as iets vir jou belangrik is, is dit ook vir God belangrik. As jy 'n ouer is, dan weet jy dit baie goed. Sê nou maar jy sien 'n ontsteekte seerplekkie op jou 5-jarige seentjie se hand en jy vra hom wat het gebeur en hy sê 'n doring het hom gesteek en jy vra wanneer het dit gebeur en hy sê nee maar verlede week dat en jy vra hoekom sê my nou eers? Ek wil nie plan nie. Weet pappa is altyd besig en pa is besig om te werk en ek wil nie in pa se pad wees nie. In my pad wees. Ek is jou pa. Jy is my seun. Dis my werk om jou te help. Ek kry seer wanneer jy seer kry. Omdat jy God se kind is. Is dit wat vir jou belangrik is, in die fynste besonderhede, ook vir God in sy oë belangrik. Hoekom het Jesus die water in wyn verander? Om mense te beïndruk? Nee, hulle het nie eens geweet as hy wat dit gedoen het nie. Om die seremoniemeester se aandag te trek? Nee, hy het bloot gedink hierdie bruidegom is baie vrygewig. Hoekom het Jesus dit gedoen? Wat was die motivering agter sy eerste wonderwerk? Sy vriende was in die verleentheid. Wat hulle gepla het, het hom gepla. As dit vir die kind seer maak, maak dit die pa se hart ook seer. Toe, kom, vertel vir God wat jou pla. Praat met hom. Hy sal jou nie wegwys nie. Hy sal nie dink dis sommer niks nie. Die hoofpriester wat ons het, is nie een wat geen medelee met ons swakhede kan hê nie. Hy was immers in elke opsig net soos ons aan versoeking onderwerp. Maar hy het nie gesondig nie. Kom ons gaan dan met vrymoedigheid na die genade troon, sodat ons barmhartigheid en genade kan ontvang. Is God begaan oor die klein dingetjies in jou lewe? Glo dit maar. Hy noem ons kinders van God en ons is dit ook. My liewe vriend, as iets vir jou saak maak, is dit ook vir God belangrik.